Sê vir mamma wat se kleur is dit? Grys. Grys. En daai ene daar? Die blou. Wat 'n kleur is dit? Blou. Blou en pink. Nee, blou en grys. Grys. En hierdie ene? Blou. Nee. Pink. Ja. Net so trek nie. En daai ene? Hierdie een? En ene? Nee. Grys. Wat 'n kleur? Grys. En hierdie ene? Blou. Blou en grys. Blou en grys. En daai ene? Die. Nee, die ene. Wat 'n kleur is dit? Blou. O. Hey, bitte.